Hallo, welkom weer so by Farmbook Nampo 2018. Een paar baie groot groen machine. Ek is hier by Agri Afrika. Ons praat bietjie met Marius Tolmey. Hy is die baas. So hy gaan ons bietjie mooi vertel hier so wat aangaan en hoe die dinge loop. So kom ons hoor 'n bietjie. Marius, hoe gaan het? Nee, mag ek klaar nie, dankie jou kant aan. Nee, wat uitstekend man. Vertel ons gou 'n bietjie, Agri Afrika, wat doen julle precies en wat se tipe implemente en so het julle? André, ons is invoerders en vervaardigers van landboutoerusting. Ons is vir die boer. Ons kyk wat se moontlikhede ons vir die boer daar kan stel en hoe goedkoper en meer bekostigbaar ons het vir die boer kan kry. Ons is die invoerders van 'n paar produkte. Seker ons een van ons grootes is die Great Plains produkte reeks. Wat bestaan uit tandimplemente, planters, konvensioneel sowel as geen bewerking en dan ook natuurlik die nuutste kruis in ons land cover crops. Om te kyk, okay, wat kan julle vir die ouens implemente daar by? Nou kom ons kyk gou vinnig wat is van die goede wat julle hier het. Ek sien hierso is 'n tiller van een of ander aard. Nou, had ek eers, ek wil nou eers vir die ouens wys hoe groot die ding. Daar kan julle kyk, ek het nou, ja, ek het, kyk maar, wat is die grootste goed wat ek hier kan sien, dan wys ek het vir julle. So, vertel my, hoekom is die ding so groot, en wat doen julle precies met hom, wat is die doel achter hom? Okay. Hierdie is ons field cultivator, is 48 voet, dit wil sê 16 meter werkswyte. Die is meer in ons conventionele lyn van implemente. Ons paar van die unieke goeders is, omdat hy op 'n floating drawbar is, bly jou tanne altyd dieselfde werksdiepte, en as hy dieselfde werksdiepte bly, is jou kragtrek baie meer constant. So, jou vraag rondom die grootte van die machine, is maar net om het meer ekonomies te maak. Hoe groter jy gaan, hoe goedkoper raak dit. So dat ek bietjie minder trekkers het en daai tipe van dinge, en ons weet ons sukkel nou ons nou almal met die arbeid. Dis reg, ja. Ek wil net gou kyk hierdie floating drawbar waarvan jy praat. Precies, wys verduidelik my gou bietjie hoe werk hy. Ons floating drawbar het twee wiele aan die voorkant. Sal julle sien en dan sal julle sien op ons trekstang kan die hele trekstang dan die heeltyd beweeg. So die masjien dra soos 'n spinnekop. Hy het sy stelle wiele voor en sy stelle wiele in die center. So wanneer die masjien oplig, lig die hele masjien lig hy op. So ons het nooit 'n vaste drawbar dat jy wanneer jy omtrek en 'n trekker bietjie oor 'n kontour gaan dat die voorste tande vassteek nie. Hy dra hom heeltyd soos 'n spinnekop. Hardloop hom heeltyd daar en ek sien hierso is hierdie soveel wielietjies wat hier op is, so hy draai baie maklik net agter die trekker aan. Ok, baie interessant. Wat het julle nog hierso? Ok, dan is by ons, wat ons noem ons invasion tillage, ons non-invasion tillage, is wanneer ons gaan om te kyk na absolute minimum grondversteuring. So wat ons wil doen is, ons wil altyd 'n deklaag materiaal op die grond vir ons kliënte hou, om so maksimaal vog te bewaar. Elke bewerking wat die mens doen, verloor jy vog uit die grond uit. Soos byvoorbeeld ons eerste masjienetjie wat ons hier het, is die wat ons noem ons inline subsoiler. Ja. Nou, hy het 'n wegbreekspanning van so 1700 kg op sy punt. Werksdiepte is so hier rondom 460 mm. En dan sal julle sien, die vlerkskaar wat ons op die onderkant het, breek dan ons grond vir ons baie plat, breek hom boontoe. So ons verkrummel die grond van 'n horisontale vlak af, breek ons die grond op. Wanneer die masjien deur die land is, lê daar fisies net klein spoortjies in die land. So ons dop nie die grond om nie. So dit is die eerste gedeelte wat ons van praat. So ons wil 'n maksimale blompot vir ons kliënte begin skep. So daai is nou letterlik net, jy druk die tand in die grond in en hy gee hom net lig of maak hom net 'n bietjie los, maar hy versteur nie die bo grond as sulks nie. So ons maak onder die grond, maak ons krummelpap. Ok, krummelpap onder die grond. Daar kan julle sien, hoe hierdie oukies werk. Hy het interessant, vertel my gou 'n bietjie meer van hierdie veermeganisme wat hy hierso op het en die springs, hoe die storie werk hier. Okay. Die tripmeganisme wat gebeur met hom is, wanneer die tand begin wegbreek, kan die tand basis tot in gelyk met die frame
terugbreek en die veers plaas hom dan automatisch in die grond. As daar een obstructie is wat wel baie groter is, het ons dan ook een breekbout. So wanneer hy te groot obstructie tref, kan die tand heeltemal uitbreek en dan fisies die breekbout afbreek. Ok, so ons het die breekbout en ons het daar een veermechanisme daar so. Ok, en dan, wijs my die dis. Gees hierdie, wacht, laat ek eers hierdie dis. Kyk hier. Wacht, laat ek julle wijs hoe lyk die dis. Daar so is, nou het ons, kan julle sien daar so, is 7-3, ok. So hoe groot, hoeveel meter dis is hierdie, want ja, hy is huge. Hy is, André, hy is so 11 meter, dis ons 11 meter dis. Ons het baie navraag gekry van kliënte af om wel, ons gaat ooit kyk, om weer dis te in te bring. Jy sal sien in die mark is daar een hengskelot ouwens wat hulle noem dit die short disc inbring, wat dan nou hoë spoed dis is. Ons gevoel net, ons het dit self ook in ons product reeks, ons bring het huidiglik nie in Suid-Afrika in nie. Die groot rede daarvoor is, ons gevoel is dat as ons dis stel soos wat een hoë spoed dis werk, kry ons dieselfde spoed uit die dis uit. En wanneer ons wel wil dis, kan jy hom diep indruk. So, dit is een 2-in-1 machine vir in ons opinie op hierdie stadium van die wedstrijd. So, jy kan basis dan al twee take met hom verrig. Yes. Ok, hierso is die cover crop ene, ons gaan vir julle een in-diepte video doen oorom, soos gaat hom hier nou daar met die turbo seeder. En dan kan julle sien hier, ek dink, kom ons kyk touch gevindig hierso, wat is hierdie, ok? Alright, dit is seker een van ons, dit is die enigste verticale bewerkingsstuk toerusting in ons land. In samenwerking met ons subsoiler wat ons daar achter gesien het, wat die machine doen is, hy beheer jou reste vir jou, so jou krummelpap wat jy heeltyd maak, wil jy nooit weer een verdichtingslaag veroorzaak nie. Omdat die skottels reguit is en nie gekurf is nie, sal jylle sien, wat hy doen is, hy snij jou materiaal vir jou dan in baie beheerbare lengtes en hy maak ook vir jou perfecte saadbed. Die machine het legio toedienings vir ons wat kalk wil insit, wat mis wil inwerk, wat onkruid wil beheer en sovoort, sonder om 'n verdichtingslaag te veroorzaak. Uitstekend, en verduidelik my net gevinnig hierdie snaakse koutertjies, byvoorbeeld die rollertjies aan die achterkant. Ons noem hulle die spike rollers, so wat gebeur is, jy snij jou materiaal en enigste stikkies grond wat die twee kalters loop of center, wanneer daar enige wat ons noem een high spot is, sal hy die high spot tussen die twee kalters sal hy uitbreek. Hy sal ook dan verder groot funksie van hom is, hy vat jou materiaal en hy sit dit vir jou fysisk bo op die grond neer, waar jou meeste ontbinding wat jou mikrobes kom eet aan die bokant van die grond. So dat die ouwens, dat hy aan die bokant kom eet en dan compacteer ons die materiaal bo op die grond, laat hy net, soos ons noem, grondcontact het en laat die mikrobes om dan kan kom opvreet. Kan er net so'n bietjie grond daar kry. So daar kan julle Agri Afrika, vir die manne wat Afrika met die kaal. Ons gaan het maar net al los. En dan, kom ons kyk gauw hier so, julle het die planter ook hier. Ek wil net gaan kyk hier, hoe werk hy precies? Oké. Julle planterbak van Great Plains. In ons planterreeks, gaan ek daar net gauw hier vir julle wys. Ons werk met positieve lichtdruk, ons het positieve lichtdruk planter, ons het nooit seals en die type van goed as het gaan nie. Julle kan sien, ons het hierom op een precision eenheid gesit. As mens kyk, julle het sommer precision planting se unit wat julle hier opgesit het. Dis reg, vir die ouwens wat dit nou ken om te kyk net waar die singulation is en sovoort, daar kan julle sien as ons huidiglik op een plantspoed van 8.2 km per uur. Singulation loop al vir die hele dag op 100%. So ja, dit is sekerlik die mees akkuraatste uitmeter in die mark. En jy, as jy daar fokus, daar kan julle ook sien, daar so waar hy uit hardloop, ons kyk daar pitte kom recht deur, hy hardloop om en sê vir my, as ek nou hierdie ding stel, want ek het nou self daar
massies wat op hierdie type van goeders hardloop. Yes. En ek weet een van die dinge, as jy nou lig een bietjie te hoog opjaag, dan sit jy met baie keer wat jy om doubles indruk of nie. Nou, hoe werk jy sin om dit te werk? Daar is een paar goeders wat ons een bietjie verskillend maak en ons kan dit hier dan baie makkelijk simuleer. Soos jy kan sien, daar is ons lichtdruk. As ons om nou die lichtdruk opjaag na 6 toe, ja, wat dan heeltemal heeltyd dubbels behoort op te tel. Daar kan julle sien, ek wil net wys, die singulation bly op 100%. Oké, okay, en hy doen actually nie. Nou oké, okay, vertel my hoekom. Ek dink die ouens moet naam toe kom, laat ons hulle baie mooi kan verduidelik precies hoe dit werk. Dit is een redelike lang gesprek. Die ander ding wat ek vir julle dit ook hier kan wys, weet hoe spoedplant word, is in die orde van die dag, deesda. Dit is iets waarmee ek dalk nog nie heeltemal vrede gemaak het nie. Ek dink as jy 16 km per uur wil plant en jy slaan klein kluit in jou land, is die helfte van jou pitte bo op die grond. Maar ek dink wat ons hier kan doen, ek gaan net gaan weer die lichtdruk een klein bietjie laat sak en dan kan ons hom hier opjaag. Weet, die meter is geskik. Dan kan julle sien, hy hardloop nou, nou hardloop hy teen 'n spoed. Nou is hy besig om. Alright, daar is ons op 15 km uur plantspoed. En op watse plantestand is ons nou min of meer? Ons is nou op 35.000 plante. Teen 15 kilo se uur, min of meer. Yes. Uitstekend. Nou ja, so, dit is Agri Afrika. Baie, baie groot, groot machine en positieve lichtdruk plante hierso. Wat ek moet sê, lyk nogal heel indrukwekkend, maar jylle sal lyk my met Nampie toe kom om te kom uitvind hoe kom hy werk soos wat hy werk. So ja, ons dop vir die rest van die dag, daar is nog een paar video's wat kom. Tot volgende keer, groete!